wat hoor ek te gat? Ach, Geneel. Het die klein snip nou alweer op my gesplit? Ek het geweet hierdie floppin boyband besigheid gaan moeilikheid veroorsaak. Wat se moeilikheid? Ek hou glad nie van die vieslike liedjies wat julle van plan is om te sing. Wat worry jy maar daaroor? Dis nie bedoel vir mense soos ma nie. Maar vir wie is dit dan bedoel? Die Afrikaanse jeug. Het die Afrikaanse jeug al so laag gedaal dat dit die soort musiek is waarna hulle wil luister? Ja, ma. Hoe meer varksiger die songs is, hoe meer luister hulle daarna. Ek is verstom. Man, net omdat jy 'n vuilbek is, dink jy almal is. Shut up jy, okay? Shut up jy. Shut up jy. Hey, shut up julle albei. Toe, ons sê hulle. Maak toch asseblief soos julle ma sê voor sy ons weer begin dreig met drank. Askies, wil jy vir die hele maand lank in die spaarkamer slaap? Sorry, skattebom, maar dit het net uitgeglip. Ons boyband se skurwe songs is alles deel van die Afrikaanse jeug se protesaksie. Waarteen? Die regering. Wat nou van jong wit mense tweede klasse burgers gemaak het. En jy dink om op 'n verhoog te gaan staan 'n vloek gaan help? Nie noodwendig nie, maar dit laat 'n mens beter voel. Wanneer ek vloek, voel ek baie skuldig. Want om te vloek is 'n sonde. Sê dit asseblief vir die dikgatpa. Om in die klas jou broek nat te maak, is okay, dit kan met enigiemand gebeur. Maar om dit in die bed te doen, is ook 'n sonde. Sê wie? My ma. Jou ma spin jou 'n storie. Nee, sy sê dit staan in die Bybel. Sy lieg vir jou. Wat wel in die Bybel staan, is dat dobbel 'n sonde is. Jy moet dit vir haar sê. My ma sê, dobbel is 'n siekte soos waterpokkies of pampoentjies. 'N Mens kan nie vir iemand kwaad wees net omdat hulle siek is nie. Asse. Ma, asseblief, jy het al heeltemal van die punt af. Wat 'n punt? Dat Paul het Dikgat se band moet verban. Hoekom? Want dit trek teenoor sy aandag geweldig af. Van wat af? Van haar af natuurlik. Hierdie Dikgat is veronderstel om op sy studies te moet konsentreer, om 'n kok te word. Vir wat wil hy nou in 'n boyband wees? Presies, hoe stout is hierdie liedjies wat jou band sing? Ja, pa, vra dit vir hom. Hulle songs is so skurf, dit sal selfs 'n matroos laat bloos. Sy oordryf, pa. Ek dink nie so nie. As jy met jou vuil liedjies ons goeie naam gaan gat maak, trek ek jou gat van hulle af. Toe sê hom vir ons. Alwaar ek belangstel, is dat jy jou eksamens deurkom. Wat jy na ure in jou vrye tyd doen, is jou eie besigheid. Sal pa dieselfde vir my sê as ek halfkaal op 'n verhoog vieslike rympies sing? Nee, want jy's 'n meisiekind en as jy dit doen, sal die hel los wees. Is dit? Maar die dikgat mag. Want hy's 'n laaitie en desperaat om 'n cherry te kry. Dis onregverdig. Hoor maar dit. Ja, ek hoor maar dis hoe dit is. Die reëls vir seuns is eintlik anders as vir dogters. Hoekom? Want hierdie is Suid-Afrika, nie Amerika nie. Jy en Tenis moes liewers nooit opgemaak het nie. Ek het geweet dit gaan probleme veroorsaak. Man, jy verlei vir Tenis in jou stupid dreams and schemes. Ek, die hele boyband konsep was sy idee. Is dit? En nou Labanese tert wat halfkaal belly dancing doen? Dit was ook Tenis se idee. Die bliksem. Lyk my hierdie rabbies van 'n varooi is vol idees. Korrek, pa. Tenis se brein is soos 'n drein. Presies, wat bedoel jy daarmee? Vol bolle.